Goeiemôre al julle pragtige mense daar buite. Hoe gaan dit met julle op hierdie Vrydag? Rustig, lekker, gesond, vet, spekvet, spekvet. Baie welkom by 'n uitsending van die Federale Alliansie van Suidelike Afrika, waar ons nog kan lag en gesels en oor belangrike dinge gesels en uitbrei en al hierdie goed. Pierre, wat sê jy? Is jy okay? Jy was lanklaas op. Manie is ook hierso. Goeiemôre. Ons praat vandag, Loftie, jy is hierso, daar is hy. Ons praat vandag oor die res van die skrywe van Dr. Rousseau aan Siener, en ons kyk ook na briewe wat aan Boy Moesman geskryf is. En as ons bietjie deur die briewe werk, dan moet ons pas op dat ons nie klei trap nie. Want daar is soveel dinge wat gebeur, en ouens onthou soveel goed, maar dit is onsamehangend. En ons moet maar net daar deurtrap en deurwerk, né? Maar ons weet al reeds min of meer wat moet gebeur en hoe dit gaan gebeur ensovoorts. So hierdie is nou net eintlik vir dit wat ons deurwerk met Siener is eintlik maar net om vir julle daar buite 'n bietjie meer in te lig van wat geprofeteer is en hoe dit vorentoe lyk. Maar in elk geval baie welkom hierso op hierdie Vrydag. Ek het dan 'n koppie koffie hier voor my. Klein bietjie later opgestaan vanoggend en lekker geshower en koffie gemaak. En daar is hy. In elk geval, wat sê die manne daar buite? Is julle opgewonde? Nou kom 'n tyd van verandering, mense. Dit bekruip ons. Dit bekruip ons. Jy weet, ek sien dit op boeregroepe en ons begin juis met dit vanoggend. Hy sê hierso aan Dr. Rousseau, en is interessant hoe Dr. Rousseau dit noem, jy weet. Hy sê, kyk, sê hy, daar is 'n vreeslike kloof wat ons volk van mekaar skei. 'n Vreeslike kloof. Maar die gapende afgrond sal toeval, sodat ons weer na mekaar toe gaan en vir mekaar kan gaan kuier. Is dit nie fantasties nie? Is dit nie lekker om dit te kan weet nie? Dat hierdie afgrond wat tussen ons is, in ons volk is, hierdie skering wat tussen ons volk is, dit val toe. En ons kan weer vir mekaar gaan kuier. Dis mos lekker, man. Wat is lekkerder as 'n kuierplek om 'n tafel in 'n kombuis by 'n opstal, by 'n plaas? Wat's lekkerder as daai groot ou tafels waar jy sit en 'n lekker blik beker koffie in jou hand het en boerbeskuit, en jy sit en gesels oor allerlei goed, van die kerk tot by die regering tot by die you name it. Jan, wat sê jy? Goeiemôre, Dou, goeiemôre. Dis mos lekker, man. Maar jy sien, hierdie kloof moet toeval wat tussen ons is, wat Siener hierso van praat. Hierdie kloof moet toeval. Wat is daai kloof? Wat is daai kloof? Wat het daai kloof veroorsaak? Die eerste ding wat daai kloof veroorsaak het, was die geloof van die Engelse. En daardie geloof van die Engelse noem ons die British Israel Vision. Britse Israel visie. Wat begin het by koningin Victoria, waar hulle gesê het die Engelse is deel van die verlore stamme van Israel. Daardie gemors geloof het afgespoel deur die Anglo-Boereoorlog, en hier kom Posvat. En hier noem ons dit Israel visie of ontwaking of wat ook al. En boeregroepies van vandag het daai goed aangeneem en hulle eie gemaak, veral deur daardie idioot Neser. Want Neser was totaal en al 'n teologiese leek en 'n kwaksalwer. En hy het vir ons boere Afrikaners, Nederduitsers, Engelse, Franse kom touwys maak, dat ons is van hierdie spesiale groep, wat God een kant toe gesit het, ander kant die riviere van kus.
Is ons ander kant die riviere van kus? Ja, ons is. Maar ons is nie die enigste land ander kant die riviere van kus nie, man. Ons is nie die enigste land nie. Maar hierdie vieslike vuil teologie het gekom en 'n splitsing gebring in hierdie tye waarin ons leef, veral hierdie afgelope 30 jaar, het hierdie splitsing gekom en al hoe meer groter geword as gevolg van hierdie drekleer. Hoekom het dit gekom? Omdat die konservatiewe protestantse kerkleer nie sterk genoeg was om hierdie ouens uit te sorteer nie. En ons konservatiewe protestantse leer, NG leer, you name it, sit nou homoseksuele op die kansel. Dis hoe erg die vervallendheid is. So daardie drekteologie het gekom en die vervallendheid gebring. Toe het hierdie leer gekom van, daar was eendag, once upon a time, in die geheimenis, was daar 'n klein groepie mense, wat in die Kaap gebly het, voordat Jan van Riebeeck hier geland het, en hulle was die Boers. Hulle het gevlug, hulle was van die eerstes wat gevlug het uit Nederland en Frankryk uit. En hulle het iewers, het hulle tussen Frankryk en Nederland gebly, want hulle was op hulle eie gewees. En daar word soveel bewyse vir hierdie goed gegee, Dolf, goeiemôre. En hierdie Boers is nou die oorspronklike boere. En ek wil vir daai skrywer soos Les Pretoria sê, jy is die blikemmer wat veroorsaak het dat die skering tussen boer en sogenaamde boer, Afrikaner of Afrikaner nog al hoe groter geword het. Jy, wetter. Jy en jou trawante, soos die wit wolwe en so aan. Wat hierdie skering net groter en groter gemaak het. Maar ons dank God dat in hierdie tyd boere Afrikaners en Afrikaners is besig om wakker te word en te verstaan dat dit gaan nie oor ons verskille nie. Dit gaan oor die dinge waar ons oor saamstem, né Pieter, goeiemôre. Dit gaan oor die dinge waaroor ons saamstem. En waaroor stem ons saam? Ons stem saam dat ons eie grondgebied wil hê. En ons het dit, ons het 'n regmatige grondgebied. Ons stem saam dat ons wil selfbeskikking hê. Ons eie mense moet vir ons regeer, nie iemand anders nie. Ons stem saam dat ons 'n land wil hê wat ons weer kan sterk word, waar ons in veiligheid kan rondloop, waar ons kan geld maak en goed en ordentlik kan lewe. Waar ons nie net op sekere sportgebiede presteer nie, maar waarop ons op alle sportgebiede presteer. Ons wil kan saamstaan, soos wat Sienerie gesê het, en gesê, dat ons weer vir mekaar kan gaan kuier, man. Hoeveel van julle wat na koffie met brood gekyk het, en wat na hierdie video's gekyk het, bly hier so in Pretoria, maar jy het nog nie een keer vir my oorgenooi vir 'n koppie koffie nie. Is dit nie 'n waarheid nie? Waarvoor is jy skaam? Ek is nie bo jou verhewe nie. Ek is net soos jy. Ons trek in dieselfde juk, in dieselfde tuig, dat ek het my ander bril op sit. Ek lyk soos 'n onderwyseres met hierdie bril. Hierdie is nou my ou bril. En ek gebruik hom maar hier by die huis. Hierdie een is vir netjies. Daar sê, nou voel ek ook sommer beter. Ek en jy is dieselfde man. Ons trek in dieselfde juk, ons het dieselfde probleme, ons het dieselfde verwagtinge. Die enigste verskil tussen my en jou is jy werk nou vir 'n organisasie of by 'n plek en ek werk vir jou. Dis die enigste verskil tussen ons. Verder dien ons Vader, Seun en Heilige Gees. As jy net vir God alleen wil dien, dien hom alleen. As jy net vir Jesus alleen wil dien, dien hom alleen. Dis jou saak. Jy sorteer dit met hom uit in die einde van dae, wanneer jy alleen voor hom staan en jy moet verduidelik. Dis jou saak. Maar kom ons praat oor die dinge waaroor ons saamstem, sodat hierdie kloof kan toeval, sodat ons kan hande vat, kan opstaan en sê, boys, ons is die enigste groep in Suidelike Afrika wat die job kan doen. Daar is nie 'n ander groep nie. Die swartes kan dit nie doen nie. Al het hulle konings en prinse en meer mense as ons, hulle kan dit eenvoudig nie doen nie.
Hulle kan nie, hulle het nie die IQ om dit te doen nie. So Vader het besluit dat ons boere, Afrikaners, ons sit met die sak patats. Dis vir ons gegee om hulle te evangeliseer. Dis vir ons gegee om hulle op te tel. Dis vir ons gegee om hulle behoorlik te bestuur. Nie te regeer nie, te bestuur. Groot verskil. Want as jy hom behoorlik bestuur, kry jy die beste resultate. As jy hom regeer, dan is jy bo hom. En dan is jy bo sy koning. As ons hierdie goed kan begin snap, dan kan ons sukses kry. Jy moet hom nie regeer nie. Jy moet hom bestuur. Jy gee hom sy eie grondgebied en jy bestuur hom. En hy kan eendag besluit of hy sy grondgebied weer aan jou grondgebied wil vasmaak, sodat die boerstaat kan vergroot. Dis sy keuse. En wanneer daai dag kom, dan bestuur jy hom nie net nie, dan regeer jy hom weer. Maar nou het jy 'n ander mentaliteit. Nou het jy 'n bestuursregeermentaliteit. En so groei die Unie, en so groei die Suidelike Afrika tot by die ewenaar, wanneer ons die ding reg doen. Kom ek vat gou 'n slukkie met brood. 'n slukkie met brood. 'n slukkie koffie. Luister wat ek julle sê vandag. Daar is nie 'n ander manier nie. Kom ons kyk bietjie. Hy praat met Rousseau, dokter Rousseau. Hy sê, hy sê, dokter, maar hier waar ons twee saam staan, lê die walle teen mekaar. Hy sê, dokter, jy het ander denke en ander beginsels en ander dinge in jou lewe en ek het ander dinge in my lewe. Maar hier waar ek en jy staan, hier is die twee walle teen mekaar. Ons staan saam. Wat se walle praat hy van? Onthou julle ons het gepraat van fore en nuus en damwalle en sulke goed. Groot nuus, groot sake. En hierdie twee walle lê teen mekaar. Daar is niks tussen die twee walle wat skeiding bring nie. Hoekom? Want ons praat oor dieselfde goed. Ons verskil nie. Ons praat oor dieselfde goed. Die dinge wat ons uit mekaar uithou, ons praat nie daaroor nie. Dit sal met sy eie tyd uitgesorteer word. Party ouens hou van wat is die woorde wat ek so, kom ons sê maar moskonfyt en ander ouens hou van tomatiekonfyt. Dis jou keuse. Ek hou van albei. Maar dis jou keuse. Party mense hou van druiwekonfyt en ander mense kan teen hulle lywe kry nie. Dit is verskille tussen ons. En ja, sekere verskille is groot, maar kom ons los dit. Ons kan op 'n ander dag, wanneer ons vryheid het, sekuriteit het, vrede het, kan ons om 'n tafel sit en daai goedjies uitsorteer. En 'n debat voer daaroor. En as ons nie tot 'n vergelyk kom nie, is dit nog steeds oukei, want ons het nog steeds vrede, ons het nog steeds sekuriteit, en ons het nog steeds welvaart, ons is nog steeds veilig, en jy kan jou gang gaan, en ek kan my gang gaan, maar ons bly broers. Ons bly vriende. Hy sê, dokter, hier waar ek en jy staan, ons twee walle is saam. En as ek kyk na van die kommentare wat gelewer word, party ouens kom met moeilike kommentaar. Jy weet, daai kommentaar, jy weet, ek wil met jou saamstem, maar ek gaan met jou boks eers. Goeiemôre, Rudy. Hulle kom met moeilike kommentaar. Maar as ons net 'n bietjie gesels, dan verdwyn daai striweling tot op 'n punt toe waar, ja, dit wat jy sê is reg. Kom ons werk daaraan. Nee, Johan, goeiemôre. Kom ons werk daaraan. Nee? Goed, nou gaan ons terug in die verlede in. Sieners se toekoms, ons verlede, die Tweede Wêreldoorlog. O ja, ek net hierdie vir julle by sê, hy sê, hiersoos waar ons staan, lê die walle teen mekaar. Nou, kyk nou hierso. Wat sê hy? Die honde het vanmôre nie eens vir u geblaf nie, en gisteraand het ek julle 3 al sien aankom. Hy sê, sy honde het nie vir julle geblaf nie, hoekom nie, want daar is nie probleme nie, man.
En gisterand het die Here al reeds vir my gesê dat julle kom vir my kom kuier. Dit was Siener se verhouding met Vader. Dis dieselfde verhouding wat ek en jy moet hê. Ek moet kan weet, Rudy kom môre hier verby. Gewoonlik suiker hy stryd daar verby Johannesburg se kant toe. Maar vandag het hy besluit, hy maak 'n draai in Pretoria, hy gaan kom koffie drink. Ek moet dit al vandag weet as Rudy môre kom. Dis die tipe verhouding wat ons moet hê met Vader. Dis nie 'n waarsêer gees nie. Dis 'n verhouding. Dis soos verhoudings wat jy het met mense op jou WhatsApp. Hulle weet waarmee jy besig is, en jy weet min of meer waarmee hulle besig is. Jy het 'n idee. Veral in ons familiegroepe. Né? Dis die verhouding wat ons moet hê met Vader. Maar nou praat ons Tweede Wêreldoorlog. Ek sien daar gaan in 'n ander land Europa groot moeilikheid kom. Hulle is daar soos 'n klomp krioelende slange. Hulle is nou nog so. Veral is daar 3 grootes wat 'n dreigende houding om te pik aangeneem het. 'n bruine, 'n swarte en 'n gele. Die eerste 2 maak net hulle gifbekke oop en laat die tongetjie bewe. Tog is te verboureerd om te pik. Nou gebruik jy weer die woordjie geel in 'n totaal in 'n ander konsep. Kyk wat sê hy. Die geelslang hier is Duitsland. Maar ons weet Duitsland se kleur is mos blou, né? Maar hier sê hy die geelslang is Duitsland. Want hier konnoteer hy die geelslang met dit wat giftig is, gevaarlik is, die verkeerde ding doen. Dis nie dat Duitsland self op sigself geel is nie, dis net die slang is geel. Die duiwel is daar besig. Want ek kan sien hy is gekwes en spartel en krul hom. Maar hy sluk die klinkies in, een na die ander. Dan swem hy oor 'n dam water en verswelg die klinkies oor kan die water. As jy jou Tweede Wêreldoorlog geskiedenis ken, dan weet jy wat gebeur het. Duitsland het oor die Mediterraanse See gebeweeg en hy het van Marokko, Libië en eventueel Egipte binnegeval. En ons ken Egipte. Ons Suid-Afrikaners, ons voorvaders weet van Egipte. Ons het deur Mesopotamië gegaan, Ethiopië gegaan en ons het in Egipte aangekom en ons het by Tobruk het ons vir die Duitsers het bloedneus gegee, alhoewel hulle vir ons 'n bietjie oorhand gekry het, maar die slagveld daarna het ons vir die Duitsers gewen, ons Suid-Afrikaners. Gaan kyk 'n bietjie julle geskiedenis. So hierdie slange die kleintjies gepik. Wie was die kleintjies gewees? Wat so verboureerd was, wat hy vinnig ingesluk het. Dit was Spanje, Pole en toe Frankryk. Né? Toe swem hy oor die water en hy doen sy ding. Dis nie die einde van die Tweede Wêreldoorlog nie, maar dit is wat hy gesien het tot en met daai tyd. Hy gaan oor die water swem en hy doen dit. En hy het dit gedoen. Nou kom hy weer terug na ons toe. Nou sê hy in ons tyd, in hierdie toekomstige tyd van ons, Jaco, wat sê jy? Hy is nou in ons toekomstige tyd, kyk wat sê hy. Die volk sal dinge in eie hande neem. Hierso aan die begin van die jaar 2000, het ons probeer om dinge in eie hande te neem. Hier was 'n groep boere, hulle het hulle self genoem die boeremag. Hulle het saam gesweer om die regering omver te werp. Hulle het dit nie reg gekry nie. Hoekom het hulle dit nie reg gekry nie? Johan, wat sê jy? Hulle het nie die profetiese woord geken nie, hulle het dinge op hulle eie probeer doen, en God het seker gemaak dat hulle val. Ja, God. Want as jy nie die regte ding doen in God se oë nie, sal jy val. En jy sal aanhoudend val. En hulle het geval. Andrew, goeiemôre, wat sê jy? As ek in Suid-Afrika was op daardie stadium, en ek was nie, ek het eers in Suid-Afrika gekom in 2009, 2007, 2008, 2009, begin 2009, het ek eers weer in Suid-Afrika aangekom. So ek was nie, daar was nie 'n manier hoe ek kon deel wees van daai groep nie. Maar al het ek geweet van die groep, sou ek nie deel gewees het nie. Want die gees wat in my is, my weggehou het.
Maar daar het die volk probeer dinge om in eie hande neem en het pak gekry. Maar as hulle reg gelees het, wat die profetiese woord aangaan, dan sou hulle dit op die regte manier gedoen het. Kyk nou wat sê die profetiese woord. Die volk neem dinge in sy eie hande. Wie neem dinge in sy eie hande? Die volk. Nie 'n groepie nie. Nie 'n groep ouens wat by mekaar kom nie. Nie net Oranje nie. Nie net Kleinfontein nie. Die volk. Taalgebruik is van alle grootste belang. Daar is baie mense wat nie daarvan hou as ek sê bliksem, donder. Hou nie daarvan nie. Hulle sê ek vloek. Nee, ek vloek nie. Dis goeie Afrikaanse woorde. Dis kragwoorde. Bliksem is 'n weerlig en donder is donderslag. Maar hoe jou tref is 'n ander storie. 'n Vloek is wanneer jy iets oor iemand uitspreek wat negatief is, sodat hy kan tot 'n val kom later. Dit is 'n vloek of 'n vloekwoord. Ja, jy kry kraswoorde, maar dan kry jy ook kragwoorde. As jy vir iemand sê ek gaan vir jou opef, nee, dis 'n kraswoord. Maar as jy vir iemand sê ek gaan vir jou donder, dis 'n kragwoord. Ons moet ons eie taal reg verstaan. En hier moet ons die taalgebruik reg verstaan, wanneer dit kom by die profetiese uitleg. Hy sê die volk neem dinge in eie hande. Almal neem dinge saam. Ons staan saam. Hoekom? Want die kloof hierbo het tussen ons toegeval. Kyk wat sê hy. En die wat nie wil pad gee nie, trap hulle dood. Die wat nie wil pad gee nie, trap hulle dood. Wie is in ons land wat nie sal wil pad gee nie? Tans, huidiglik. Wie is in ons land wat nie sal wil pad gee nie? Die onwettige immigrante. En jy sien dit op die nuus. We will not go anywhere. We Nigerians, we are going to take over this place. No, you're not. You have a season. And then we're going to flip and run over you like you've never... you will see the South Africans, the Boere, and then you won't see them again because you will be gone or you will be dead. Koffie. Vertaal daai Engels. Dan sal daar 'n groot stilte wees. Die buitewêreld gaan nie weet wat die hel het Suid-Afrika nou getref nie. Daar gaan 'n groot stilte wees. Net voor die storm, wat geweldig, maar kort van duur sal wees. Geweldig. Wat gaan hier in Suid-Afrika aan? En ewe skielik is daar 'n storm. En ons gaan seker maak te Prieska dat ons reg is vir daai storm. Sien ek jou op Prieska, wanneer die tyd kom. En as jy hier in die noorde is, sien ek jou op Lichtenburg, wanneer die tyd kom. Daar sal een emmer bloed omval. En daarin sal ons vlag gedoop word. En die bloedvlag sal dan wapper oor 'n vrye volk. Die mense dink die bloedvlag is die boerevlag. Op 'n ander plek praat hy van die vuil kool wat uitgewas word uit die vlag uit. Daardie vlag word in die emmer bloed gedoop. En die vlag word uitgehaal en die vuil kool is daar weg. Die bloedvlag is die unievlag, mense. Ons het gebloei vir daai vlag. Het ons nie. Ons het nie gebloei vir die boervlag nie. Selfs in ons boeregeskiedenis was daar soveel verskillende vlae gewees. Daar was Stellaland vlae, daar was Vrystaatse vlae,
Ja, daar was Transvaal vla. Daar was allerhande tipe vla gewees. Maar daar is net een vlag, waar vir ons oorlog toe gegaan het. En dit is die Republiekvlag. Die oranje, blanja, blou, die Unievlag met die vuil kol in die middel. Daarbo in Angola het nie net een nie, maar 'n hele paar van ons makkers hulle lewens verloor. Hulle het gebloei vir daai vlag. Ons het daai vlag gesaleer. Ek het nog nooit in my lewe die boervlag gesaleer nie. Want hy was nie my vlag nie. As 'n boer in 'n boernasie, 'n stuk grondgebied wat gevestig is. Kom ons wees eerlik man, in 'n gevestigde stuk grondgebied wat aan my as boer behoort en ek hys die boervlag, dan sal ek die boervlag saleer want dit is my vlag. Maar as 'n jong man op 18-jarige ouderdom was dit nie my vlag nie. Dit was net nog 'n vlag, maar dit was nie my vlag nie. My vlag was die Unievlag, die Republiekvlag, waarvoor ek my lewe sou gegee het. En ek het nie mooi verstaan dat daar die kol in die middel was 'n vuil kol nie. Jesu Jaco, Shalom. Ek het nie geweet dat daar die Prinsenvlag, oranje, blanja, blou, die eerste vlag was wat Jan van Riebeeck gehys het oor hierdie land nie. Sonder die vuil kol. Die immer bloed val om by Lichtenburg. By Lichtenburg sê ons, genoeg is genoeg. Dan sal hy vlag weer wapper, die Prinsenvlag sal weer wapper. Een stuur vir my gister 'n brief, 'n kommentaar op YouTube. Hy sê, yesterday, maar die vlag lyk hom nou mooi daar waar jy staan. Hy stuur vir my die foto van waar die man in bruin staan, met sy rug na die oranje, blanja, blou toe, met die springbok en die kraansie Proteas. Daai vlag regop, nee, oranje, blanja, blou, met die springbok in die middel was geteken deur Dr. Hendrik Verwoerd. Verwoerd het al reeds iets geweet, mense. Hy het geweet. Toe wat doen ons? Ons draai hom net weer reg, soos die Unievlag, die Republiekvlag. Ons haal die vuil kol uit, ons sit Verwoerd se springbok daarin, want ons is almal gebind onder ons embleem wat die springbok is. En ons vergeet nie die Kaap nie, en ons sit ons rykie Proteas daarso. Dis hoe dit werk. Het gaan wapper oor 'n vrye volk, man. Jy's nou al 'n vryburger. Jy moet dit net besef. Jy is soewerein. Dan het hy baie gepraat oor verdroë mielielande. Gaan Dr. Rousseau voort. Oor 'n hongersnood. 'n slagter wat net spek uitsny en 'n menigte ander dinge wat nou minder vreemd lyk as toe. Ek maak geen kommentaar nie, want ek het nog altyd skepties gestaan teenoor sy gesigte, maar vreemd is hulle voorwaar in hierdie huidige omstandighede, hier en in die buiteland. Die man wat hierdie goed neergeskryf het, vir Dr. Rousseau, hy het nie hierdie goed verstaan nie. Het was nie vir hom om te verstaan nie. Maar kyk wat sê hy. Maar vreemd is hulle voorwaar in hierdie huidige omstandighede. Edward, goeiemôre. Hulle was vreemd in die huidige omstandighede, hulle was. Maar hulle is nie meer vreemd in ons tyd nie. Ons kan hierdie dinge nou aanvat sonder 'n probleem. Né? Klompie vinnige uittreksels, wat ou kan nog gaan kyk wat vir ons belangrik is. Al die myne en die minerale word staatseiendom, soos het ons gesê het. Die oorlogskepe wat eventueel na Duits-Wes toe gaan kom, Namibië, maar op daardie stadium, mense, die enigste manier hoe daai oorlogskepe hier kan aankom, is wanneer Namibië voorwaarlik vry is,
en deel is van 'n federale alliansie van Suidelike Afrika, waar die Damaras regeer, waar die Hereros regeer, die Okavangus, die Kavangus in Okavango, hulle self regeer. Een van my beste werkers, wat ek nog ooit gehad het, en ek sien hom as 'n vriend, is 'n Kavango. Hy is in Otjiwarongo in Namibië. Hierdie Afrika man, nee, ek het saam met hom skouer aan skouer gestaan en ons het geskoffel op die plot buitekant Okahania. Ons het gewerk na die stof en die soet, soos 'n boer sou werk, het ek gewerk. Hierdie ou wil sy mense vry sien. En ek het aan hom 'n belofte gemaak. Ek het vir hom gesê, as dit die Here se wil is, Paulus, en naam is Paulus, as dit die Here se wil is, Paulus, en die federale alliansie neem die Unie geboue oor, en ons het hierdie Sambreel organisasie oor die hele Suidelike Afrika, waar elke nasie, elke staat homself regeer, en ons bestuur dit net. Het ek vir hom gesê, ek het beloof jou, ek stel vir jou aan, oor die Unie geboue en oor die tuine en die goed, en jy maak seker die plek, lyk soos 'n koning se paleis, dis jou job, jy is baas. En hy het daaroor gelag, en ons het aangegaan, en ons het aangegaan meubels maak in Namibië. Hy bel my gereeld. Yes, boss, how's things going that side? Hey, Mr. Richard, how are you, man? Are you on track to make us free? Are you on track to make us free? Nee, nie die Wamboes nie, Lofty. Die Wamboes is in Wamboland. Hulle is in die noorde van Namibië en in die suide van Angola. Hulle hoort eintlik nie in Namibië nie. Dis as gevolg van die grensoorlog en daai resolusie wat uitgekom het, dat hulle afbeweeg het en die grondgebied gevat het, wat in die noorde van Namibië is. Daai grondgebied behoort nie aan hulle nie. Die Kavangus is daai, as jy kyk na die Namibiese kaart, jy weet daai been wat so oorgaan na die regterkant toe, daai strook wat so oorgaan na die regterkant toe, daai is Kavangoland. Die Okavango Delta, dis Kavangoland. Dis daai mense. Goed. Wat goed is, is dat Zimbabwe eventueel ook by ons inval. Ons sal nog kom by die trein wat na Rhodesia toe beweeg. Daardie blou briewe, ek gaan nou baie eerlik met julle wees, daardie blou briewe kan net kom na Suid-Afrika toe, as ons al reeds in Europa was. Ons weet dat by die koppie in noord van Lichtenburg kom 'n man in breinpakklere en hy spreek die boere toe, ons weet dit. Dit blyk vir my uit die profetiese woord uit, dat ons Priska as 'n belangrike setel in die nuwe boere staat gaan maak. Julle moet verstaan dat Priska val in die Kaap op hierdie stadium. So ons sal met die United Cape States moet onderhandel. Maar dit blyk dat Priska dalk 'n belangrike setel gaan word in die nuwe Boerrepubliek. Die Suid-Afrikaanse Republiek. Die Boerrepubliek. Dit gaan gebeur, mense, hierdie goed gaan gebeur. As ek sien hoe die profetiese woord ontvou, en ek gaan nou hiermee klaarmaak, ons sal maandag as die Here se wil is, sal ek begin kyk na hoeveel briewe is daar, iets so 6 briewe, 7 briewe, wat dan 7 briewe tussen Boy Moesman en De Beer, en dan belangrike uittreksels. Ons sal 'n bietjie daarna kyk. Maar ons weet dat hierdie goed gaan gebeur, en ek het dit al op 'n vorige geleentheid gesê. Profetiese woord is baie belangrik. Ons het gisterand gekyk na die boek van Daniël, hoofstuk 2. Die enigste gedeelte van die standbeeld wat Nebukadneser van gedroom het, wat nog moet plaasvind, is die voete van tone en yster. Die voete en tone van yster en klei. Dit moet nog gebeur. Nee? Kyk wat sê Lofty, hy sê, okay, hy was in die Kaprivi met diensplig,
en weermagkampe in die noorde van Suidwes. Ja, ek het ook gelê op Oshakati. Ek het gelê op Oshakati met 10 pand, pansereenheid. Ek was 'n sersant daar gewees. Kan vir jou stories vertel. Maar in elk geval, daar is nog profetiese woord wat in ons tyd ook moet waar word. Voordat die Christus weer terugkom, die rots wat uit die berg uit gesny word en hierdie standbeeld kom omstamp, daai moet nog gebeur. Dit gebeur is na die kerk weggeneem is. Maar in elk geval, maar ons kan sien in die wêreld vandag, deur die protocols of Zion en al daai goed, hoe hulle probeer om die wêreld op te deel in 10 dele. Ons is, Suid-Afrika en Australië is in een deel nommer 4, as julle dit nie weet nie. Hierdie elites van Amerika, wat hierdie wêreldorde wil stig. Hulle wil die aarde in 10 dele, inteendeel, hulle het dit klaar gedoen. Hulle het die aarde al reeds in 10 dele gedeel. Alright? En ons is nommer 4, saam met Australië. Ons val in dieselfde groep. Wat ten minste kan die rugby nog aanhou. Nee, ek maak dit 'n grap. Die ding is, hulle gaan dit nie reg kry nie, want dit is klei en yster. En klei en yster meng nie. So hulle gaan hard probeer om dit reg te kry. Hulle gaan sukkel om dit reg te kry. En daar gaan groot marakas en oorloë nog wees as gevolg van dit. En dan kom die Christus. So ons weet daar is profetiese woord wat nog moet waar word. En daarom kan ons sien, as ons kyk na die profetiese woord van Siener van Rensburg, nee, dan weet ons sy goed word waar. Dit word waar. As sy goed nie waar geword het nie, sou ek nie vandag in hierdie stoel gesit het en met julle gesels het nie. Ek sou rustig meubels gebou het in Otjiwarongo. Rustig. Niemand sal my geplaat nie, ek sou my pa rand 'n maand gemaak het, en ek sou doodtevrede daarmee gewees het. Doodtevrede. In elk geval, in ander nuus, my toep is amper klaar. Ek wag net vir 'n Global Gateway Pay Network om te verifieer, en dan word hy gebou op 'n server. Dit gebeur in 'n dag. Renay, goeiemôre. Renay, jy was die eerste keer dat jy opkom, baie welkom by ons. Dit gebeur in 'n dag. Nee, jy het nog geleentheid om te belê as jy wil. En die belegging is eenvoudig. Wat ook al jy gee, jy kry dit dubbel terug aan die einde van 2 jaar. So kom ons sê jy gee R5, R15 kry jy aan die einde van 2027. Alright, dis 'n eenvoudige belegging. Want ons weet dat hierdie toep het die vermoë, na die gesprekke wat ons nou gehad het met mense wat ken, hierdie toep het die vermoë om vir ons die fondse bymekaar te maak, wat ons nodig het om verandering te bring in Suid-Afrika. Dit is die eerste groot hoofdoel van hierdie toep. En wanneer jy belê, gee ek vir jou die skakel, dan kan jy gaan kyk na die ding, nee, en dan gaan jy sê, al wat jy gaan sê is, wow, jy gaan Engels praat, jy gaan sê, this is amazing. In elk geval, fantastiese geseënde dag vir julle, ons is vryburgers man, ons is boere Afrikaners, ons weet wie ons is. En hierdie volk kom by mekaar, stadig maar seker, en dan neem die volk dinge in eie hande, en wat doen? Dan ewe skielik is daar 'n stilte. Dan is daar 'n storm, vir 'n korte duur, en die storm begin daar in Prieska, en dan is die storm van 'n korte duur, en dan wapper die bloedvlag weer oor ons land, sonder die vuil kol, en die Federale Alliansie kry 'n nuwe vlag, met die springbok in. Die boere kan besluit wat 'n vlag hulle wil hê, dit is in hulle eie hande, want die Federale Alliansie kyk na al die state, en die boere kyk na hulle self. Dis hoe dit werk. Dis hoe dit werk. Goed, saam met God maak eendrag mag, daar is nie 'n ander manier nie, saam met God, daar is nie 'n ander manier nie. Fantastiese geseënde Vrydag vir julle, en 'n fantastiese naweek, en ek skree nie vir die Lions of die Sharks nie, ek hoop is 'n goeie game, maar ek staan wel saam met die Proteas Sondag, wanneer ons vir Indië gaan pak gee in die T20 cricket. Alles wat mooi is.